Is 'n hoender eier. Het hom self onder daai hen uitgehaal. 'N Henhoender? Ja. Ek dink dit 'n klank kan hom. Oh, dalk sy uit. Sê nou sy Tyrannosaurus. Wat sê dit? Wat sou jy weet mos? Is so 'n ginormous dier wat woes skree. Dit is 'n dik been en 'n terrible weer. Jy bedoel Auntie Betty? Nee, oom. Ek praat van 'n fossiel. Jy bedoel Auntie Betty? Wat is so 'n bos op? Ek kom back, hè? Daai slaggat is al 7 maande 23 dae reg voor ons huis. Iemand moet eers 'n ongeluk maak voor hulle lamsakkige vingers uit hulle. Ja, hy nog in. Dis gesonder. Ek hou nie van water nie. Hoekom is jy so knorrig? Het die cheetahs 'n wedstryd verloor waarvan ek nie weet nie? Dis daai wollies se slegtigheid. Hulle werk nou al 2 weke lank in die hoofstraat se slaggat en ons in is groter en ouer. Bars om haar in my kop. Juis. Jy sit klaar met hoë bloeddruk en cholesterol. Sê wie? My tydskrif. Jy het al die simptome van 'n potensiële hartversakingskandidaat. Ag twak man, noem een. Maar jy moet keer of jy gaan 'n boep kry. Ek is nie vet nie. Ek is 'n volwasse man. Dag sê bure. Dag sê Choppie. En ek word ouer. Het jou man meer as 'n kilogram per jaar sedert jou troudag opgetel? Hè? Nonsens. Vra vir Choppie. Choppie, is ek vet? Nee, maar ek sou sê daar's heel wat meer van jou waarmee sy nie wettig getroud is nie. Dankie oom Choppie, kry van koffie. Dankie Elsaitjie. Die buurman kry koffie, maar die man van die huis moet water drink. Weet jy wat maak visse in water? Baba visjetjies. Ja. Verdediging rus jou onder. Dis maar rus wat jou onder 'n tjoep gaan kry. Hy wil nie eers op die skaal klim nie. Ai, want ek is nie vet nie. En die ding praat terug en lieg toe. What up, homies? Wat se taal is dit? Jy moes daai laity nooit oor see laat gaan het. Ons hom nooit laat terugkom het nie. Jan, wat kan mamma vir jou maak? It's baie lekker, dankie ma. Okay, okay. Wat gaan ek eet? Lekker vars gesonde vrugteslaai. Wat sou ek met vrugteslaai? 2 woorde: vrugte en slaai. Ja, ek gaan vir my dankie sê die dag wat jy nie 'n hartaanval kry nie. As ek my sonde nie ontsien. Jan, jou bloeddruk. Gaan maar daai vrugteslaai eet. Nee. Ek wag vir regte kos. Kom. Kom ons gaan meet en weeg jou nou. En jy sê ek klim nie op daai fancy elektroniese ding van jou nie. Die vroumens lieg en sy praat snaaks. Dan gaan ons saadskaal toe. Kom. Kom, kom, kom. Choppie. Moet jy jou uit familie is alsoos een geweeg word. En toe? Net 'n oomblik. Hy wou die skaal nie glo nie en toe sit hy 'n sak op om te sien of dit reg werk en te bars hy. Ah, gestorte saad. Hier, weer maar. Jy hoor nou Millie was jy 'n goeie oes. Dankie Letty. Ek sal. Waai. Dokter Snyders kan jy vanoggend sien, maar jy sal moet wikkel. Ek gaan trek asseblief 'n nuwe onderbroek aan, ek sê dis vir nog gat nie. Dis geen gat nie wat ek aan het nie. Ja, en as dokter jy wanneer uitgewasde ding sien, kom ek iets hoor. Betty borduur toe mos my onderbroek vir my verjaarsdag en dit sê duidelik vir 'n man. Asseblief, ek wil nie weet nie. Getrek vir ordentlik kan asseblief jou 'n man, jy weet hoe dokter se ontvangs daar maar kan skinder. Jammer oom, ek weet Letty is jou dogter, maar sy het met 'n storie op loop sit. Raak jy? Ek weet nie waar kom die kind aan al haar stories nie. Ons is mos eintlik 'n inkennige gespil. Dankie. Dankie vroukie.
Net wat 'n hardwerkende man soos ons nodig het. En jy eet dit sommer namens hom. Dit sit nie in enige man se broek om 'n werkspan heeldag dop te hou nie. Veral nie as jy in Café de Parys se teetuin sit en eiers bak nie. Ek hoor julle maak nou Eloisa Viljoen se gat reg. Hoekom word sy voorgetrek? Ons werk streng volgens die waglys, demokraties en transparant. Maar as jy nou mooi vra, kan ons seker gaan kyk waar julle gat lê. Jy kan nie mis nie, Wally, hy is hier reg voor die draaiboot. Ons praat van die lys. Daar is hy. Gat nummer 28341. Wat? Slang gefeinst. Negenvyftigste. Nou ja, teen een gat per maand gaan jy lank wag, Kinta. Ons kan jou miskien bietjie opstoot. Hoe lank gaan jy vat om haar op te stoot? Sien, daar het iemand nou 'n ongeluk gemaak. Maar moet jy nie gaan kyk nie, Wally. Ons is net onderhoud en administrasie. Ongelukke is 'n ander afdeling. Maar vir 'n ekstra melktertjie kan ons miskien gaan kyk. Jy soek nou vir moeilikheid, Wally Wilmerans. Ons moet liever ons ry. Daar is jy, jou gat, kommandant. Ons is ambtenaar, enige misstappe teen ons gaan lei tot 'n staking. Ons sal niks agterkom nie, vat hom, Jan. Wat is dit, Jan, man? Geen water. Hy haat water. Bakkie. Bakkie water. My bakkie is as hy bekie in. Oor jou gat, sê ek ook. Ons verneem u verwys na slaggat nommer 28341. As jy skade gemaak het, gaan ons jou moet beboet. My pakkie is afgeskryf. Ag nee. Was nou 'n gatslag. Dit in my eie gat. Ja, jy was nie myself na die ondersoek hier nie. Nee, die vent druk koue eisters en net waar hy lekker kry. Soos waar, pa? Oor. Goed. Ek het hom amper klaar gekry. Let is jy is baie deeglik. As jy eers met jou klaas is, dan nie 'n plek wat aan die onder oog gehad het nie. Sy sê, dokter sê, jou bloeddruk is nog hoër as jou cholesterol. Hy sê ons moet keer dat jy 'n boek ontwikkel. Die dokter praat deur sy nek. Hy weet van beter, Engel. Hy is binne. Dit moet nie sraas sit nie. Drink jy pilletjies? 2 pinkietjies en dan groot kapsule vir ontbyt. Die groene kou jy en dan los ek vir die bruistablet in die water op. Ek vertrou nie die kwak of enige van sy McGafters nie. Hy het spesiaal vir ons hierdie prototipe bloeddrukmeter geleen. Dis net een van sy soorte in die land. Hoop net hy praat terug nie. Ja, hy lei net 'n klokkie se bloeddruk op. Toe, kan jy die groen pilletjie? Ek is nie siek nie. Elsa, dit is veekos. Ek kry dan eerder 'n boek. O, miskien moet pas sit of vir daai maag bypass operasies. Weet wel jou keelstrat en jou kazos connect. Ek het 'n beter oplossing. Jy draai jou maag hiermee toe. Hoe meer jy sweet, hoe beter. Maar ek is nie vet nie. Dis slaghuisvleis, al wat paar dan kort se expiry date steek. Ek probeer net jou expiry date uitstel, Engel. Kyk na die positiewe kant. Positief. My bakkie is nie panel beaters. Ek kry selfs as vir ontbyt, die slaggat nog net waar hy was. En nou moet ek myself met plastiek toedraai. Wat is positief daar? Ten minste kan dinge nie erger raak nie. Oom Wally is terug. Gaan draai jouself so lank toe. Ons sal vir Wally uitsig gee. Kom JJ. En hoe gaan dit met ons vanmôre? Met ons of met oom? Met ons gaan het punt in die wind. Jij kan later behoorlijk dankie sê, vroukie. Ons het jou gat toe opgestoot gekry. Dankie, Wally, maar ons wil jou nie weggaan van jou pligte nie. Die middelbestuur mag nie inmeng met die arbeidsproses nie. En van hier af het ons die perfekte uitsig om toesig te hou. Hoe kom dit nou so stil? Teebreek. Dis gou. Ja, vakbond reels. Mens moet maar versigtig trap. Anders staak hulle. Ons, as die gier ons pak. Stop.
Dit klink na 'n groot span, so julle is seker chop chop klaar. Buite ons beheer. Projekbestuur is Malema Malamagori se afdeling. Terloops, jy skuld ons 4 melktert en 2.50 vir die opstit, vroukie. Reg, JJ. Links ons bly die slaghuisvleis. Ja, soos 'n pof addertjie. Ons steebreeks verby. Wat maak jy my kind? Ek probeer leer, oom. Hoekom? Hoekom? Want ek wil nie dop nie. Ag, jy moenie jou tyd mors nie. Geleerdheid gaan nie vir jou 'n man kry nie. Dom wees tel in 'n meisie se guns. Kyk hoe goed het jou ma en Auntie Betty. Ja, oom Joffie. Klink omtrent jolly, né? En lyk my net een ou werk op 'n slag. Ja. Vakbond reels. Ek het hulle gecheck. Hulle is 12. Een grawe en die ander een kyk. Die een waai die vlag en die ander een kook water. Die een direk die verkeer, die een hou die tyd dop, een is afsiek en die ander een is op standby. Een is die safety officer, een is die union rep. Een hou die diepte dop en die ander een is by 'n begrafnis en dan is daar natuurlik die luiste lieplapper van almal, superintendent Wolly Wolmarans. Mag net een ou op 'n slag grawe. One man, one pick. Die res is gesteel. Is daar nie 'n nommer wat 'n mens kan bel of iets nie? 0800 gatfix. Hoe dit klink soos een van daai maarwoord tricks. Ga jy al daai brood eet? Nee. Samies vir die ouens hier buite. Maar is jy van jou kop af? Hulle sit die heel dag vir kwaad geld rond. Vir die market hoor, se plan die maand. 13 aan te Samie. Ek hoop jy gaan my betaal. Oh, sure. Ek wil maar sy gekat op die deal. Maar die sê my bakkie gaan nog 'n hele week vat. En wat ruik so lekker? Hamzamies. Wat? Dit hy. Alweer. Net wat die dokter georder het, dankie. Ja, my eerste seil. R13 asseblief. Van wanneer moet ek 2 keer vir my eie kos betaal? Okay, supply and demand. $12.50. Maar nog 'n masakat. Jan, geen brood of vleis oor jou lip en jy moet gesond eet. Drink water. Sorry. Pas die bloeddruk. Nee, maar jy kan nie die water so skoon drink nie. Hy kort so knertsiekie. Net om die kieme dood te maak. Jy het nie 'n afspraak met spekkies nie. 'n Bakkie is nog stukkend. Maar jy kan myne leen. Dankie, Joppie. Jy is ook die enigste een wat vandag aan my kant is. Ja, maar ek sal dryf net nou netjie weer in 'n gat in en jy sal moet help stoot want die selle nooit kap weer so 'n bietjie. Goeie oefening, Janeman. En toe, trek aan jou plastiek en kom stoot. Ek was meer agter daai bakkie as binne in. Al die pad vind ons dorp toe en terug. En hy laat my wrigtig petrolgeld betaal. Kalmeer, Jan. Jou bloeddruk. Sjoe, man, die son is warm. Sappie sal nou mooi opgaan. Ek sal nou. Mooi was nog nooit lelik. Oulik. Wollie. Jy sit lekker in die koete. Ja, ek by jou geleer. Asseblief, Wollie, niemand mag aan Jan se saad vat. Wat is so spesiaal aan sy saad? Dis super saad. Ek laat nie enige Jan rap in sy maat in my saad grap nie. Is dit al weer tee tyd? Ons is klaar. Vir vandag. Klaar met fase 1. Hoe het hulle hom so gou toegegooi gekry? Ons moes die gat eers behoorlik uitdolwe, vierkantig. Dis fase 1. Fase 2 is toegooi, fase 3 is deur. En dit gebeur môre. Metro moet dit eers ons begroting goedkeur. Maar is die week op kursus. Jan, jou bloeddruk. O ja, en met die uitdolwe kan dit gebeur dat die afmetings ietwat groter raak. So daar's 'n kans dat jy dan as 'n singgat geklassifiseer kan word. Maar in daardie geval is dit dan weer 'n saak vir die metro. En dan voor jy weet word jou gat genasionaliseer. Ja. Nee. Elsa, jy is nie ernstig nie.
Nog net 'n paar dae, my engel, dan maak ek vir jou iets spesiaals. Vleis. Vleis. Wanneer? Oh, daai grillerige tiny en sy toutrak priek my uit. Sit hy alweer daar op die hoek? Natuurlik, ons gat is 'n goudmyn. Ja, gaan hom een vir die ou frotzamies verkoop. Yes, yes. Hoe's dit mense? JJ. Sorry, sê my. Bou julle 'n splashpool voor die driveway of wat, hè? He? Jy het ooit 'n vy in jou neus gehad? Ek joke net. OK. Ek sien julle problems. Hoe kan ek help? Ek gaan vir Wolly Wormrans uitvat. Vir ete. Geen sense of humor nie, hè? Toe maar, sorry, moenie worry nie. Kyk, ek ken 'n chommie wie se skoonsister se oom swembaddens bou. En tennisbaan. Nee, dankie. O, en hy doen ook slaggate on the side. Baie goeie prys, net vir jou. Die munisipaliteit moet daai gat toegooi. Waarvoor betaal ek belasting? Een man se gat is 'n ander man se brood. Job creation, sorry. Ek stem. Ja, maar jy sal nou die deposito moet betaal. O, wag. En hy doen koi ponds en water features ook. Jy skuld my nog van laas maand se lepelle. Ja, maar daai pelle was af. Jy wil nie weet wat alles daar uitgebroei het nie. Jy het nie met daai pelle gepeter. Net 'n bietjie in mampoer laat lê. Jy weet mos, alles lê makliker na 'n dop of twee. Sies oom Kleinkus is diermishandeling. Nee, girlie, ek is mishandel. Jy moes sien hoe my gepik het. Dis was niks erger as 'n klomp dronk hoenders nie. Ja. Van hulle wou vlieg ook, so gekite was hulle. Ja, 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 eenie tot by oom Choppie. Julle moes sien wat se eier hy ons hy karavan gekry het. Bierman, het jy vir my 300 want my bakkie sit vas in jou gat. Die handrem het op die laaste ingegee. Nou Tiny soek 'n deposito voor hy sleep en twee toebroodjies. Okay, okay, okay. Ja, dit kan nie so aangaan nie. Laat klein kos ons help asseblief. Is jou gat in of uit, sorry? Ek moet skiet. Ja, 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 tog goed. Sorteer dit tog net uit. Okay. Ja. En ek gee nie om dat ek so vir eet nie, sorry. Nee, wat glad nie. JJ, gee vir hom klein kos van daai met die baie ham en ja, ja, R40 spesiale prys net vir jou. Amper dog, my engel, nog net 20. Ek moet sê sorry. Ek sien nie eintlik 'n verskil hier. Jy nie werk om te doen nie. Ja, die team is aan die gang. Die gat het amper sy gat gesien. 20. 21. Kom net so lank jou bloeddruk, ek gaan kry jou vleisie. Klein kos het van die plaas afgebring. Ek raai. Spesiale prys net vir my. Ja. Gelukkig hoef ek nie so te trein nie. My jeans is okay. Hulle sou jou ook seker deur jou dinge trek. Wat gaan hier buite aan? Jobs for all. Ja, pony, daar sit jy sonder een ou Wally. Hoe sou ons die verskil agterkom? Dag vroukie. Ons moet dringend met die eienaar praat. Ek is nou terug. Ja, moet nou nie kwaad word nie, maar Wally wil jou sien. En jou vleisie wag. Kom, kom. Kom, kom, kom. Smaak my het 'n mampoer smaak. Jy het my vleis geëet. Dis die vleis nie, is hoender. En hy kort sout. My eerste hoender in 2 weke. Jy het iemand anders gekry om aan ons gat te werk. Want jy is hopeloos. Jy het munisipale eiendom beskadig. Ons neem geen verdere verantwoordelikheid nie. Sal ons die verskil agterkom? Jy gaan die skade moet herstel. Wat is skade? Jy het gat laat toemaak. Die hele pad is dan aan oop en die sypaadjie. O, maskas. Ek dink hulle het die swembadteam afgelaai. Ek hoop hulle is in die vlakkant. Sorry. Sorry. Sorry, jou bloeddruk. Sorry. Sorry. Jou bloeddruk. Ja, jou bloeddruk.
2000 vir die beskadiging van munisipale eiendom. 1000 vir die ontwrigting van die verkeer en 5000 vir die belediging van 'n amptenaar. Ons val nie vir kamstige kwale nie. Nou luister jy vir my, Wally Wolmerans. Vat jou boetes en druk dit op 'n plek waar denklike mense aan die kyk nie. En as jy 'n probleem daarmee het, sal ons vir jou 'n rekening aan mekaar slaan vir al die koffie en sap en melktarte wat jy so al ewig aas. Maar ek is nog nie klaar nie. Ek dagvaar jou sommer vir korrupsie ook. Hoe nou? Manny mechanic? Tiny en sy toutrak is allemaal familie van jou, Wally Wolmerans. En as gevolg van jou gaten, maak hulle 'n spul geld. Wonder wat sal raadslid Beauty daarvan dink. Ons moet sê, ons vind die houding erg onvanpas. Hy is reg, Elsakie. Jy is heeltemal te ordentlik met hom. As ek môreoggend wakker word, is jou gat toe en geteer. En ek gee om hoe nie, maar ek wil nie geluid hier hoor nie. Anders sal vroukie en raadslid Beauty kommissie van ondersoek oorweeg. Dis al dankie, Wally Wolmerans. Jy kan maar gaan. Ons kan maar gaan. Jy het 12 uur, Wally Wolmerans! Skat, jou bloeddruk. Drink maar 'n bietjie water. Ek hoop nie gee om as ek vir jou eet nie, Swari. Skink vir my vrou nog wyn. En kry vir my nog 'n bier. Suso. Jy het gehoor wat jy aangesê het, Boeta? Roer jou. My bloeddruk voel ewe skielik beter. Myne ook. Ek swer ek nou net 'n dronk hoender gesien. Water! Water! Ek hou nie van water nie. Ons het 'n pyp gekap. Hulle het 'n pyp gekap. Ek dink jou gat is toe. Ek kan nie, hy spuit. Bel 0800 gat vol. Dit is heerlik, Engel. Die hoender. Coca vin. Nee, sy dan sê. Vra vir Choppie, hy het allerlei tools. Sy is nog vol die belemmering. Op. Spuit in de gaten. Een kleidraad. Na, moet oma niet gaan helpen? Heb jij daar klauwen gezien? Wacht je tot ze uitpas. Smaak my, ons eet hoenderpaai vanavond. Dit is darm free range.